Good day, viewers, and welcome back to another episode of Encounters with Desmond. Net 'n recap, ons is besig met 'n interview. Ons interview vir Desmond. Oor die afgelope 3 weke het ons intense interviewing gedoen hierso en hy is in die hot seat weer vanaand. So like I said in last week's episode, it's going to be real, it's going to be radical and it's going to be raw. So, ons is agter die behind the scenes persoon wat vanaand hierso sit. So ons het oor die paar weke het ons regtig waar wyse korreltjies hier ontvang. So kykers, wees ingeskakel. Dit mag vanaand sadly ons laaste episode wees van hierdie four-part series oor hierdie interview met Desmond. I really, like I said last week, I didn't want this to end. But like all good things in this life, it should come to an end. That being said, ons het vanaand weer vir Desmond en hy's weer in die hot seat en ons gaan vanaand afsluit met baie diep vrae. So we want to know what. Wait, before I ask the question. Wag gou net so 'n minuut. Voor ek die vraag vra, wil ek sê dat hierdie vraag is vir my, kom ek sê, special. Kom ek sê special. Because onthou, aan die begin het ek gesê Desmond is a very put together guy. Hy sê soos die mense daai tyd gesê het of soos ons ma's gesê het, hy sê agter mekaar klomp. So hierdie vraag van vanaand gaan regtig vir ons wys, kan hierdie agter mekaar klomp of man kan hy snap? So, without any further ado, I would just like to also remind our viewers outside there that the interview's title is "How Does Desmond Do Life and Make It Look Like a Breeze?" Because that's what hy doen. He is through this life as if nothing can move him. So kom ons luister vanaand. Wat maak vir Desmond tik? And that is my question tonight. Desmond, what makes you tick? More better, what makes you snap or lose your cool? Want ek weet vanaand is daar soveel kykers wat saam met my kan stem en sê, we snap sometimes. We lose our cool. So kom ons hoor vanaand 'n bietjie by Desmond. What makes you tick? Wow. Dankie, moet ek sê dankie, Alvirna. Het voel vir my ek wil nie nou meer dankie sê nie. Dankie vir die voorreg hier. Goeiedag, kykers. Julle, ek dink Alvirna probeer al hoe harder. Because sy gaan my nou laat tik. Sy wil my laat snap voor die kamera. Jo. Ek weet nie of julle gesien het nie, maar my vingers het nou heeltyd so gegaan. Ek voel soos 'n stout laaitie wat die eerste keer nou hier. Ons wil reeds daai stout goed hoor vanaand. Oh, ja. Alvirna, ek weet nie, jong. Hier's 'n klomp goede. Ja, daar's klomp goed, julle. Ek weet nie waar om te vat om te los nie. I don't want to believe it. Regtig. Kyk, I'm inclined not to believe it. Miskien moet ek dit sê, né? Ek was baie baie perfeksionisties. Yes. Julle? Maar ek het nou ek weet Is dalk nog altyd? Is al miskien, ja. Maar ek wil amper glo ek het vir perfeksionisme het ek geconvert in excellence. Ja. Ja. So en dis nou nie ek probeer nou nie iemand nou te, hoe sê mens, te con en wat jy ander ding se naam nie. Om die bos lei om die nie. bos lei en te hack, die goedes te hack. Maar ek dink so. Ek wil so glo. Maar dit wil nie sê daai perfeksionisme kom nie uit nie. So en miskien kan dit nogal ook iets gewees het wat jy gesien het. Maar ek wil weer sê, ek wil glo dis ek glo dat goed, wanneer 'n mens iets doen, mens dit uitstekend doen. En as ek glo nie dat uitstekendheid is iets wat ek bereik nie. Ek glo is iets wat ek die hele tyd pursue. Want ek voel as ek iets bereik het, dan gaan dit my laat stuck. Yes, because now it's done. I've reached my goal amper as sulks. En so daar's niks meer om voor te En dis hoekom ek sê, as mense dink wat nou al dit encounter het, dat ek hard is, dan moet jy eintlik vir my vra hoe hard is hard. Want ek dink dis waar ek met myself hard kan wees soms. Ek is nog altyd by jou vraag, maar ek probeer die vraag unpack. So ek wil daar begin dat ek snap. Nee, kyk, ek kan sommer snap, nee. Ek kan net so snap. Ek kan getik word. Maar ek tik vir altyd met die mense na aan my. En as ek kyk met die kerk opset, ek tik altyd as ek vir jou iets gegee het. I expect more of you than the member that's just coming to the house of God. Jy weet, hy's 'n gemeentelid. Hy kom aanbid. Wonderlik, lekker. Maar wanneer jy nou verantwoordelikheid soos jy nou Alvirna, dan en daar's iets wat jy nog gedoen het wat regtig, dis onaanvaarbaar. Dan tik ek. Dan snap ek because ek voel jy het verantwoordelikheid en jy steek lui weg of jy is nie committed genoeg nie. 'n Ding wat my laat tik is wanneer iemand nie committed is nie. He doesn't show commitment. Can I maybe add to that? Like you said earlier, that something that also makes you tick is expectations. Your expectations of someone else not being met Ek wonder. fully met. Ek wonder, want dis lyk my daai is 'n topic weer vir 'n heel ander tyd, né? Want dit kan die geval wees, maar daar's iets by dit. Ja, die rede hoekom ek nou dit noem, Desmond, is dat as ek nou gou vir ons kykers kan, kan ek gou noem, soos ons Afrikaanse mense, kan ek hom gou pimp. Pimp. Ek is 'n pimperige meisie. Maar ja, soos byvoorbeeld in 'n Sondagdiens, weet ek byvoorbeeld, I know when you snap. I know because remember, I'm in the worship team. Ek is daar voor, nê? Nee? En die perfeksionisme is eintlik ook 'n goeie ding. Is eintlik ook 'n goeie ding because, like you said, you have high expectations and you've converted perfection into excellence. En so nou gebeur daar miskien iets, die sound is nie vandag reg nie. Of some mics hak of things like that happen. In church on a Sunday. It happens. En ek weet as 'n sekere kyk wat apostel gee en dan weet ek this man is angry because what do you mean die sound het gemors? And like I said, like, it's a good thing for me also to know that you actually also do snap. Ja, nee, definitief. You know. Ja, en iets van Desmond. Jy sal amper glo nie. Ek snap oor klein dinge, nie groot goed nie. Ek het al vir myself gevra, is ek normal? En ek dink mense het al dit gewonder. Maar klein goed laat my snap. Het lyk asof dit nie sin maak nie. Klein goed laat my tik. Ek laat my ook nie tik en snap deur enige mensie. Soos ek reg net al gesê het. En miskien as ons nou die vraag moet beantwoord, dan moet ons nou kyk, ek moet nou eintlik my antwoord moet focused is. Waartoe is die antwoord gefokus? Maar just for argument's sake, ek vat nou soos ek weet wie ek is, né? Ek is 'n committed ou. Besides die ander goede. So en as ons in 'n relationship is, jy weet, soos jy is nou in die kerk, jy's 'n worship singer. Daar's 'n relationship wat ons het. I give commitment, miskien ek gee 100%, ek expect jy moet dit gee, jy weet. En so daai's goedes wat my kan laat tik. En soos ek sê, as baie goed is. En is soms klein goede. Ja. En die klein goed het hierdie vermoë mos altyd om groot jakkalse te word. Exactly, ja. If it's not handled, and if it's not dealt with, dan raak dit groot goed. Even in ons relationships, as ek nou net kan dink, aan 'n voorbeeld, even in our marriages. The small things is what sometimes breaks a marriage, or makes it. So ja, dis actually dis goed om te weet dat iets jou nogal kan laat snap. Ja. Goed is soos spelfoute. Het kan my laat snap. Maar ons moet 'n poster of 'n ding uit dinge sit. Ja. En dan ek vir my sit nooit nie. What do you Dit mean? kan nooit gebeur nie. Reg, ja. Kyk, en die ding is klaar uit. Wat dink julle? Ja. Ja, because I mean jou naam is gekoppel daaraan. And besides that also, but I mean there's some sort of feeling, you feel some kind of way because, excuse me, my name is on that poster. Ja, en wat doen julle hierso? Dis nie ons nie. This is not perfection, this is not excellence. Yes, excellent. So, ons sê maar excellence, ja. So, maar ja, ek kan moeilik raak. Ek kan moeilik raak. Ek wil glo ek is 'n redelike ou. Ja, ek kan baie cool is, jy weet. Miskien is my demeanor nie so nie, maar ek kan baie cool is. Nee, maar dis waar. Dis actually waar because that is the reason almost I wanted to do this interview because you're so calm about everything. It's so that's why it's titled "How Does Desmond Do Life and Make It Look Like a Breeze?" The guy is always so chilled and nothing moves him. So dis goed om so diep te krap dat ons weet en ons kykers weet ook dat iemand soos jy snap ook. Ek doen, ja. And so yeah, thank you so much for that answer. En ek wil sommer gou-gou nog 'n vraag hanteer in hierdie episode. So ja, so that being said, with all the turmoil en goede wat in 'n mens se lewe gebeur, my next question now to you is, how do you get to a place of peace? Of kom ek rephrase. How does Desmond get to a place of peace? Okay. Ja, en dis nogal die belangrike een, hè. Jy kan nie heeltyd gesnap bly nie en getik bly nie. En ek moet sê daar is dit is my geloof. Het gaan direk na my faith toe. My geloof in God, en ek gaan dit nou 'n bietjie unpack as ek so 2, 3 minute het. Ekskuus tog. So hoe kom ek na 'n place van peace toe? Ek het geleer, Alvirna, en ek moet elke keer vir myself leer dat vergewing gaan aan. Ja. Ons sal dit vandag sê, build the bridge and get over it. Vergewing gaan aan. Vergewe is 'n keuse. As jy gevoel, weer, dis dit weer as jy gevoel het. Jy sien, daar kom dit in, want as ek op my gevoel die hele tyd, dan gaan dit vir my hou by daai plek, I'm snapped. Ek is En sorry, ons Ons is so geneig om in daai plek te bly van I'm in my feelings about a certain person. I'm in my feeling about a certain situation. En so kom ons ook nooit dan by vergifnis uit nie. Because how are you going to forgive someone if you are in a constant state of I'm in my feelings, I'm feeling some kind of way en ek wil net so voel nie? You know? So en dis wat vir my help, een van die dinge. Ek sê altyd daar's meer as een antwoord, maar dit is nou van die goed wat uitstaan. So ek vergewe en as ek 'n fout maak en ek as nou nie Jakkals wat sy eie stert prys nie. Nee, ek humble myself en ek gaan vir sê, "Alvirna, ek was nou verkeerd, man. I've done you wrong." Maar die ding vir my is ek vergewe en ek gaan aan. Een van die dinge wat ek doen, behalwe om net, jy weet, ek dink mos nou nie heeltyd nie, maar ek het geleer thinking is very important. Ons weet ons hele thinking speel in ons lewe uit en wat ons gaan voel en wat ons gaan doen en wat ons gaan hê op die einde van die dag. As daai ding, maar die ander ding wat ek wel ook gereeld doen, ek praat met myself. Self-talk. Self-talk klink nou soos joe, alles sparkies nog daar. Maar ek praat met myself. Ek sê vir myself, Dawid het op 'n stadium het hy gesê, "Wees stil, my siel." Hy het met homself gepraat, jy weet. En ons het nodig om dit te doen. Ek het nodig om dit te doen met alles in my lewe. Die goeders wat ek wil kan sê by mekaar moet hou, wat ek moet versorg, wat ek verantwoordelik vir is. Ek het nodig Ekskuus om tog. myself te bemoedig. Ek het nodig vir myself te sê, "Desmond, jy sal opstaan hierso. Jy gaan nie nou langer 'n minuut verder mope en groan en dit nie." En dit is maar 'n voorbeeld wat ek maak. Ek moet sê ek like nie van die ou nie, man. Ek like nie van hom nie. Ek is lief vir hom, maar ek like nie van hom nie. Ek like nie van wat hy doen nie. Ek praat nou van in die general. Ek het 'n probleem met die ou se attitude. Maar dan moet ek myself vat en sê ek moet nou discern of hierdie 'n ding van 'n grudge gaan word nie en dat ek nou later 'n ding teen die ou gaan hê nie. Dan moet ek kies en ek praat met myself. Ek gaan hom vergewe sodat ek in 'n state of peace kan wees al die pad. Verstaan jy? En ek het nog onlangs so 'n geval gehad waar ek, Alvirna, en dis die moeilike gedeelte, want 'n groot ding het gebeur in my gemeenskap met my wat sommige mense nie van weet nie. En ek het gevoel, weet jy, as ek vir 'n oomblik gou net my parkeerbaadjie kan uittrek, dan gaan ek kyk jy, dan gaan deel 'n kant van my kry. Hy gaan dit nie sien, hy gaan dit kry. Kry. En ek het klompe dinge gedink. Maar weer dink ek by myself, ek ry weg van huis af. Ek sê vir myself, ek moet net gou net laat ek net gou wegkom. Ek net vir 'n tydjie alleen is. En ek dink vir myself, met alles wat ek nou dink, ek kan dit nie doen nie. There's more at stake here. Dis my familie. Das mense. My werk, my lewe is public. En daar sit in goed wat ek net moet kies om nie te doen nie. Veral goed is wat vlees, jy weet, kwaad en woede en daai is. So ek praat nou 'n lang ding, maar wat ek wil sê is dat dan bring ek myself na daai state toe. Ek literally, I dive deep into myself and I get a hold of peace. I get a hold of the Prince of Peace. En ek kies om te vergewe. You can never get a hold of the Prince of Peace and not forgive. Forgive. Wow. So ek dink in 'n nutshell is dit hoe dit vir my help en werk. Wow. As a man thinketh, so is he. Yep. Wow. Sjoe. Ek is nooit at a loss for words nie, because ek is 'n praterige meisie. But I'm really, of ja, kom ek noem dit nie at a loss for words nie, but I am in awe of Of the answer you have just given us. Really, I am. Ek moes nou diep gaan krap. Want ja, en ek weet, ek kon dit sien, dat dit het nogal gekos om diep te gaan. En ek meen, om te snap is easy. It's easy to hold on to anger and to grudges en iemand, ek weet iemand kan met my relate. Dit is so maklik and it's so hard to find that place of forgiveness. But die profound ding wat u nou noem is I delve deep into myself almost and grab a hold of the Prince of Peace. That is, I'm done. It's so beautiful. It's not that easy. Not that easy. It is not that easy. And I can respect you for that today. Because nie almal van ons het dit in ons om jouself in te hou in 'n situasie waar jy eintlik wil uithakkie. Because en kan ek dit gou weer terugvat na gender toe? Ja. Ons vroumense, ons hou van 'n bietjie uithak. Ons is oor 'n stukkie uithak, as ek dit so kan noem. You know what I'm saying? Because we feel so deep and because we feel so passionate about things. En om jouself te bring by die plek van breathe en tel tot 10 en connect with God in that moment of turmoil and anger, en dit is 'n groot vraag van 'n mens. And so that is why I can salute you today for doing that, because ek het nog nie daai skill onder die knie nie. En so dis hoekom ek gesê het I have learned over these 4 weeks, I have learned so much from you and I am grateful for the opportunity once again to share this platform with you. Sir, if I can take your hand, I want to do that on screen tonight. Thank you so much for the honor and for the privilege to share this platform with you. En wat hier uitgekom het in hierdie 4 weke, it was profound and it was tools that jy kan dit gebruik to better yourself and to get to a point of, ek wil amper sê, the level of maturity, as ek dit so kan noem, wat Desmond huidiglik insit. En dit het gekom oor jare, soos wat ons gehoor het oor die 4 weke. Dit het gekom met 'n prys, dit het gekom met struggles and hardships and yet you don't let it move you. Because hardships and challenges and life storms can make you fall. It can make you stumble, yes, and it can also make you fall. And getting up from that is harder than just standing through it and living through it with the tools that we have gotten here tonight. So thank you once again, Desmond Dankie, Barrys. Alvirna. Liewe kykers, so baie dankie dat julle hierdie 4 weke saam met ons gedeel het op die interview met Desmond Barry oor how does Desmond do life and make it look like a breeze. Julle het julle antwoorde gekry. I sure did get my answers and I am grateful. So ja, ons het aan die einde gekom van 'n 4 week interview session. It was so good. Jy weet, en dit was so leersaam. Ek wil ons kykers encourage weer eens dat as jy hierdie episode gemis het, as jy die 4 weke gemis het, gaan op YouTube. Skakel in saam met ons op die channel, by Kruiskyk met Encounters met Desmond en gaan kyk 'n bietjie, gaan leer. I promise you. Kyk, ek kan vanaand sê, I couldn't say it maybe 2 or 3 weeks ago, but I can promise you that what we have got here and what we've been taught here is really going to change the way you think and live. Thank you very much. As jy enige vrae het, ons kontaknommer gaan op die skerm wees. Skakel gerus in. Dit gaan weer volgende week Encounters wees. Ja, I may not be here next week, maar dit gaan weer Encounters met Desmond Barry wees. En so ja, be blessed, be blessed, be blessed. Amen. Thank you so much. Thank you.